Ons lees vanoggend 2 Johannes, 'n kort brief. Ek wil net een versie uitlig in hierdie gedeelte. Maar hierdie gedeelte praat oor dit wat verkeerd gaan, mense wat nie by God se gebooie hou nie, wat wegdraai. Johannes noem hulle die anti-Chris, om teen Christus te staan. En dit geld nie net vir mense wat loop en vertel dat daar nie 'n God is nie. Maar mense wat weet van Christus en tog nie in hom glo nie, of tog nie hom hulle sentrale God en Here en Verlosser maak nie. Hy sê die teken van mense wat werklik in Christus is dat ons omgee, dat ons in die liefde leef. En dan vers 5 wat sê, en nou het ek 'n versoek. Dit is nie iets nuuts wat ek vir julle voorskryf nie, maar 'n gebod wat ons van die begin af gehad het. Ons moet mekaar lief hê. Jesus het van die begin af gesê dat ons daaraan sal geken word dat ons mekaar liefhet. Dat ons nie net die mense naby ons, ons eie familie, ons eie vriende, ons eie bure liefhet nie, maar dat ons mekaar, die Christendom, mekaar sal lief hê, mekaar se hande sal vat en saam sal opstaan vir Christus. Saam sal bid, saam sal pleit by die Here vir verandering, saam die lewe instap. Saam 'n verskil maak, 'n verskil wat alles kan verander. Kom ons pleit by die Here, by die Heilige Gees, om ons hierdie liefde vir mekaar te gee wat alles oorweldig.